Thank you.
baie welkom familie en vrienden. Dit is een baie speciale geleentheid hierdie, omdat die Heere vir ons die geskenk gegee het van iemand wat ons baie lief leer kry het, en hy was die grootste deel van ons allemaal se levens, omdat hy so oud geword het, wat hy dalk eers bietjie later deel geword van sy levensverhaal, maar elkeen van ons het 'n unieke verhouding gehad. En daarom dat die mens ook sit met jou eie gedagtes, jou eie emoties, mag die Heere dit deur sy gees tot rus te bring, vandag vir julle groot troos gee. In die besonder, baie welkom Tannie Annette. 58 jaar, getroud gewees, die grootste deel van die mense lewe. Baie welkom vir Tannie as eggenoot, julle dit met so 2 jaar gemis, maar julle het 'n goeie innings gehad. Baie, baie welkom. En dan vir die gesin ook, in sulke gevaarlike tye, is dit 'n besonderse genade, as groot gesinne en families nog so gespaar bly vir mekaar. Al 4 die kinders, die 3 dogters en die 1 seun, ek sien nou sommer van die punt af, Mariette en Annettie, David, Annerie, en dan sien ek ook die klomp kleinkinders hierso, en dan ook nog mense wat op 'n manier skakel met julle familie en in die binnekringe beweeg. Baie, baie welkom aan julle elkeen. Een mens kan nie dink hoe swaar dit vir julle moet wees nie, maar jou woorde beteken so baie vir my, dat mens ook besef, dit is nie net 'n roudiens of 'n gedenkdiens, waar mens nadink aan sy lewe nie, maar waar mens ook sy lewe vier. En dan vir die aangetroudes, ek vergeet julle nie, ek kyk julle nie mis nie, as 'n mens nou al so lang soos julle getroud is, dan is 'n mens ook mos nou al seuns en dogters. Baie welkom vir julle, en dankie ook vir die manier waarop julle lewensmaats ondersteun in hierdie moeilike tyd. Vir een en vir elkeen baie, baie welkom. Sit asseblief julle selfone af, dat ons nie gepla word daardeur nie. As julle bietjie wil badkamer toe gaan, kan die vrouens sommer deur die moederskamer gaan, of die buitedeure is oop, agter die kruise is die vrouensinne, en op die hoek is die mansinne. Julle ken 'n kerk opset, julle weet wat lê hierso aan julle regterkant, die saal het die lekkerste eetgoed daar. My mond het net nou gewater toe ek daar voor by die tafel geloop het. Julle het alles so mooi gemaak, die blomme hier in die portaal, ook hier langs aan, julle eer regtig vir my al ek op 'n baie mooi manier. Die familie vra net een ding van julle, en dit is dat julle asseblief alles opeet. Alright, lyk as julle lag of julle gehoor het. Ons gaan saam met mekaar ook kuier, want ons besef hoe kosbaar die lewe is. Nou familie en vriende, kyk asseblief na die begrafnisbriefie. Daar sien ons die doopname van Alexander Floris Kriel. Hy is gebore die 20ste Desember, net so voor Kersfees in 1933. Dit was 'n onstuimige tyd in die mense geskiedenis gewees. So met die val van die ekonomie en die depressie wat gekom het, was hy 'n kind gewees. Ons sien aan die binnekant so 'n paar gegevens, die mooiste daar vir my is eintlik dit wat die skrif vir ons kom sê. Ons tema van vanmiddag, hy is 'n God van dooies, nie van lewe. Ekskuus, hy is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes. Hy is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes. Ek sien baie uit om vir die eerste keer in my bediening van 17, 18 jaar om hierdie teks van vandag ook te preek. Dan lied 200 wat Tannie Annette net vir ons gaan speel, wat ook so ietsie sê van die gees waarmee sy in haar hart kom na hierdie diens toe van haar eggenoot. U goedheid Heer kan ons nie peil nie, ook as ons dink aan sy lewe, aan sy bediening. Wie word daardeur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie, die boodskap van vandag, en ons wil ons hart tot u verhef, aan u alleen ons dank en ere. Dis mos die Soli Deo Gloria wat hy verkondig het, aan God al die eer. U wat ons in die liefde lei, u sal ons nooit vergeet nie, Here. U wil ons in u waarheid lei. Die Here gaan dit vanmiddag doen en hy sal ons nie vergeet, as ons ook op ons pad gaan van baie veranderinge en aanpassings, sal die Here vir ons bystaan, hy beloof dit in sy woord. Dis ons 'n hele klompie afskeidsgedagtes, te veel om almal reguit deur te lees. Ek het so 'n bietjie gaan kyk na van die sentrale gedagtes wat is amper soos 'n diamant wat verskillende kante gesny is, wat individue en gesinne hierso neergepen het, en ek wil sommer begin by die eerste ene hierso by Josele by die Reinekes, waar hulle sê hulle sit met die mooiste
kostbare herinneringen. Dis ankers, nee. Dis gedeelde tijd met elkaar, gedeelde leven. Ik denk sommer net toe, ek dit ook lees, Joes, aan jou wat nog kort voor Pasen doet, nog een skaapvelletjie gaan soek het, en ver uitgerai het, nee, die omgee, die uitbouw van herinneringen bij julle. Dan begin het met liefste opa, die tweede ene daar van Franco. Net ga gaan kyk, Franco, waar sit jy? Trek het gaan my aandag. Ek sien hom nou nie so vannacht, nee. Alright. Hy sê, sy opa was vir hom 'n goeie voorbeeld gewees, en mens sien het ook in die middel van die tweede bladsy, die rolmodel wat opa vir hulle was, skryf Rolien, en sy sê ook baie mooi hoe haar man ook een man soos sy pa is, en dat sy waardering daarvoor het. Zander sê ook een dankie vir liefde, ondersteuning in sy lewe. Annerie wat sê, dankie, maar dan nou besonder ook vir haar hand hier om haar ma, vir haar ma wat haar pa versorg het en ondersteun het en lief gehad het, tot met die laaste asem. Dan is ons omblaai, die dankbaarheid van een voorbeeld, die krielgesin wat hier so skryf, dat liefde ook is gelijk aan tyd is, dat hulle tyd gehad het, wat hulle pa en hulle afgestaan het. Op die volgende bladsy waardevolle lesse wat hy geleer het, nie net in die familie wat hy die wysheid, die openbaringe van God afstuur nie, in die nageslag nie, maar ook in sy bediening. Een mens kan net wonder, as een mens lees oor die jeugbediening wat hy gehad het, die kampe wat hy gehad het. Ek wat nou gister weer een paar keer gesien het, tot watertyd in die aand, ou wonder oor die saad en die vrug daarvan. Ou sal het nooit altyd eers raak sien nie, maar mense wat by mekaar gebly het, of wat mekaar ondersteun het, ietsie wat hy net gesê het, of mense van wie ek gehoor het, en ook op ons sosiale media, of op julle Facebook wat gesê het, daar so het hy my aangeraak, daar het hy vir my iets deur sy menswees gewys, ons eer om daarvoor, en ons sê vir die Here dankie dat hy hom gebruik het as 'n instrument vir waardevolle lesse. Tweede paragraafie wat praat van wyshede, die onderrig uit die Bybel, dat kleinkinders kan sê, en ek dink is een van die mooiste goeders wat hy op jou CV sal kan skryf, is as jou kinders of jou kleinkinders kan sê, ek ken die woord van God 'n bietjie beter danksy my pa en my oupa. Ek het die woord van die Here leer lief kry danksy hom. En kan ek so ietsie sê, David, vanuit ons koffie, waar jy gesê het, na die dag toe denk ek daaraan toe ek al wegry by jou, dat jy gesê het, as my pa sy deur toegemaak het, sy binnenkamer ingegaan het en gaan bid het, vir 'n uur of twee, dat jy hom probeer uitvang het, maar dat jy hom gekry het, dat hy wel besig is waarmee jy gedink het, hy is besig. Hy is besig om te bid. Nou, ek staan een bietjie skuldig. Ek wil partykeer hê my gesin moet, denk ek is nou ernstig besig, maar ek trek hier die deur toe om bietjie stilte te kry en weg te kom van my verantwoordelikhede. En ek bid nie altyd, die partykeer speel ek sommer net 'n speletjie op my selfoon. So dis iets waarmee hy my inspireer om ook regtig besig te wees, op my knieë met God. Het was my so mooi. Hier is ook 'n woord wat ek gelees het, maar nou vang ek het nie so vinnig nie, maar wel daar die tweede laaste paragraaf he, wat sê, sy lewe het ons aangegryp en het ons verander. Dan die laaste klompie wat wys dat hy 'n slim en 'n wyse man was. Hy het altyd plek vir nog iemand gehad, Tannie Annette wat nou daar gesê het, soveel aflerk voeltjies. Tannie wat vir hoeveel mense, hy sê net, nee, kom in, maar tannie moet die kos maak. Mense se lewens wat geraak is deur julle gasvryheid, deur julle harte, julle barmhartigheid. Bietjie later in die briefie, daar by die vierde paragraafie, word verwys ook na tannie as 'n sterk vrou. En ons kyk nie dit mis nie. Ek het gister juist vir die paar keer ook gesê daar in my kantoor, ons praat ons van die vrou agter elke man, agter elke suksesvolle man, maar ons het dit mos nou reggestel, met die equality goeders, nee, agter elke man staan nou 'n vrou, langsom. Nou, tannie was langsom, en ek wat ook maar net weet, ek sal nie so met vryheid en met soveel gemak en liefde kan bedien, as dit nie my vrou is, wat dit vir my moontlik maak nie. So, ons sien vir tannie raak,
wat ook deur die Here gekies is om hom by te staan in sy lang bediening. En ons eer Tannie ook daarvoor. En dan Tannie wat ook onderteken het Tannie se briefie as Anaat, soos wat die oom vir Tannie genoem het, wat sê na 58 jaar van getroude lewe. 58 jaar. Ja, dis lank. Dis langer as wat ek oud is en ek begin nou grys raak. Dis 'n leeftyd. Min mense kan dit sê, 'n wonderlike mylpaal. Moes ons nou van mekaar afskeid neem. Tannie praat hier van sy studies. Ons weet hy was wel belese. En tog, alhoewel hy daar agter gesit het met 'n baie kritiese oor om te hoor wat ek preek. Want hy het lyk my nie na enige ou geluister nie, het hy my nooit sien wie agter gemaak nie. Hy het my nie geïntimideer nie. Hy het 'n sagtheid ook in hom gehad wat net gesê het, jy is my medebroer in Christus, ek kom nie hierso vir jou om vir jou puntetelling te gee as jy amen sê nie. Ek kom soek selfkos as deel van die Here se kudde, maar het baie respek by my afgedwing. Die tannie wys hier op sy studies, dat hy ook hard gewerk het, en verbasend ook dat hy 'n koorleier was. Tannie kwalifiseer dit so 'n bietjie as 'n goeie koorleier. Dankie familie vir al julle skrywes dat julle julle harte oopmaak en dat ons ook op daai manier kan deel in julle liefde wat julle vir hom gehad het. Ek is seker hierna gaan ons ook vir julle vertel van ons liefde vir hom en staaltjies wat ons in ons lewens van hom het. Dankie ook vir die mooi foto's. En toe ek dit kry met die e-pos, my gunsteling is hierdie foto op die laaste bladsy waar hy so lekker lag. Ek meen, ek het hom nooit so geken nie, ek het hom as 'n bejaarde ou oom leer ken, nie, maar hier kan hy ou nog sien, hy lag so lekker, is my gunsteling foto, ons leer hom so bietjie ken deur julle lense en deur julle oë, baie baie dankie daarvoor. Nou ek gaan namens die familie net 'n paar bedankings ook lees en dan gaan ons stil word. Ons as familie wil graag die volgende mense bedank. En ongelukkig is my naam eerste hierso. Wat sê van ondersteuning en so aan. Ek gaan laat my toe as julle pa so nederig was en hy nie wou gehad het. Mense met sy sterk prys nie, dan gaan ek dit ook nie doen nie, maar dis vir my net 'n voorreg. Dr. Tron, baie dankie dat u so mooi na ons man, pa en oupa omgesien het. Die ondersteuning en huisbesoek aan ons ma en ouma van u af is ongehoord in hedendaagse tye. En baie waardevol vir ons. Shamaine Korf, dankie vir al jou hulp en ondersteuning deur pa en oupa se swakste tye met die reël van ER24 en die begrafnisdienste. Dan Care Solutions, Annette en Veronica, wat ons ma en ouma gehelp het met die versorging van pa en oupa se laaste dae. Dit was met liefde en deernis gedoen. Ons is dankbaar vir julle hulp en bystand. Ons sou nie in oupa en ouma se wense kon voldoen sonder julle nie. Hulle spreek regtig met lof van julle. Baie dankie. Verder baie dankie vir al die kinders, kleinkinders en agterkleinkinders wat ouma bygestaan het deur die tyd en vir oupa getrou besoek het. Dankie vir die liefde en omgee. Ek wil julle eintlik in die oë kyk. Dat dit regtig waardeer word. Julle is kosbaar gewees. Vir oupa, nog steeds vir ouma, en ek weet julle gaan haar ook verder ondersteun. Baie dankie vir elke vriend, vriendin en kennis van oupa en ouma, se oproepe en kuiers, en ook baie dankie vir die wat vandag hier is, en die wat aanlyn ook deel het aan die viering van oupa se hemelse tuiskoms op 13 April 2021. Die kamera is daar agter opgestel, baie welkom ook aan elkeen van julle. Dan baie dankie ma en ouma vir die onbaatsigtige manier wat ma vir pa sy lewe deur bygestaan het tot in sy laaste oomblikke. Julle weet nie wat in 'n pastorie aangaan nie. As jy nie self 'n predikant is of 'n kind van 'n predikant is of die vrou van 'n predikant is nie, die kritiek uit die gemeente op die pastoriemoeder. Die man wat maar gaan huil by sy vrou of partykeer moedeloos inkom en sy wat vir hom net 'n drukkie gee, hom net vashou, net vir hom 'n bietjie moed inpraat of wat vir hom bid. Ek kan nie net hierdie sin so laat verbygaan nie. Tannie het vir hom regtig
bijgestaan en dis een groot ding om bij een predikant te staan, maar daar is ook een ding rondom een predikant, jou eie individualisme gee jy so bietjie prijs, want jy is altyd die dominiese vrou. jy staan altyd in sy skaduwee of so. Ek het Tannie nou leer ken as 'n sterk vrou. Ek dink Tannie het altyd in sy skaduwee gestaan nie, maar ook vir daai kere wat Tannie moes terugstaan, en maar die houe self ook vat. Kyk, ons moet baie keer maar nonsens opvreet, van sondaars, soos ons, nê. Ons eer Tannie daarvoor, en dan nou hier op die laaste, toe 'n mens gesien het, en Tannie vir hom 'n week voor die tyd gesê het, jy is besig om te verswak, jy is besig om te gaan, daai eerlikheid. Ma het aan al sy wense gehoor gegee, ma is voorwaar 'n voorbeeld vir een en elk van ons, van wat het beteken om lief te hê en op te offer, julle liefde vir mekaar en God het sigbaar gestraal, tot ons weer ontmoet, hy leef. Baie dankie. Tydens dienste soos hierdie, is hy ou se nerve maar 'n bietjie dun. Ou trap maklik op mense se tone, jy sê iets verkeerd en iemand verstaan jou verkeerd, want jy kan nie een gedagte reg agter 'n ander ene sit nie. Soveel mense doen soveel goeders vir 'n mens, nê. 'n Mens wil eintlik niemand uitsonder nie, die familie het nou. Maar daar's een naam wat ek mis, en sal julle van alles het net van my kant af toelaat, om u nei vir jou, dankie te sê, jy's die ene wat saam met ouma kom sit het, en kom koffie drink het by my, en wat hierdie diens kom deurpraat het, jy's die een met wie ek die hele tyd ge-WhatsApp het, wat hierdie swaar las op jou geneem het, en ek het oralste oupa se liefde gesien, en ook klein Abby, wat maar nie 'n keuse het, maar net, wat net saam die pad geloop het, om liefde te gee vir ouma. Ek dink die familie sal my toelaat, en saam met my sê, vir jou wat baie van die reëlings op jou geneem het, baie, baie dankie daarvoor. Kom ons bid saam, en daar gaan Tannie Annette vir ons sommer hierso ook voorgaan in lied 200. Ek wil net seker maak, ons luister net daarna, ons sing dit nie, nê? Of wil Tannie, ons moet dit saam sing? Alright, so as hy gaan speel, dan staan ons en dan gaan ons saam sing, die woorde is daar in die begrafnisbrief, kom ons hef net eers ons harte op tot die Here. Ons hemelse Vader, ons kom na u toe in die naam, die wonderlike naam, die hoogste naam, die enigste naam wat u vir ons kom gee het. Die naam van u Seun, ons verlosser, ons Here Jesus Christus. En ons kom in swakheid, maar dankbaar met die hulp en die bystand van die Heilige Gees, wat ons gedagtes, ons harte, ons sigte en trane opvang in sy hande, en kom aanbied as offers daarvoor u troon. Baie dankie Here, sê ons, vir die lewe van ons geliefde. Ons lewens is verryk deur hom, en deur die gawes wat u hom gegee het. U het vir ons as vriende en familie so groot manier geseën, maar ook duisende oor dekades in ons land, wat nou al self oud geword het, en wat so gevorm is, dat hulle sekere goeders wat hulle geleer het, by Dominee Kriel weer oordra aan hulle kinders. Party mense het ook na hulle hemelse huis toe gegaan, omdat u deur hom as 'n spreekbuis gepraat het, ander was getroos tydens hulle geliefdes se gebeure, se omstandighede. U het soveel deur hom geleer, aan u al die eer. Maar Here, self as predikant, sou omal ek ook seker saam met my gestem het, dat ek en hy saam met Paulus heel voor wil staan, as het kom by 'n ry sondaars. Ons wat met u woord werk, weet maar net hoe ver ons tekort skiet. En ons weet ook, en ons is eerlik genoeg om te sê, hy was nie 'n engel gewees nie. Hy het ook maar sy dingetjies gehad. Maar dankie dat, soos Paulus skryf in 1 Korintiërs 13, dat die liefde alles bedek, ook vandag, en daarom kan ons heling vind, en kan ons vrede kry in ons gemoed,
en kan ons ook aanbeweeg en leer saamleef met ons verlies. Dankie vir u genade. Dit is vir ons so kosbaar. Mag die genade ook verder werkzaam wees in hierdie familie. Ons dank u, Here, vir hierdie geleentheid en dat u hier by ons is. So as ons nou sing, Here, dan sing ons dit vir u. Ons is hier in u teenwoordigheid. U hoor dit. U sien ons harte. En daarom gee dat ons ook asseblief met bedoeling en opregtheid en met liefde. U sal aanbid. En Here, as 'n mens sing, raak 'n mens maar 'n bietjie emosioneel ook, so ek wil vra dat u elkeen hier sal vashou, maar veral die vier kinders, en dat u vir ons ook sal voorgaan in hierdie diens, dat as ons hier weggaan uit mekaar uit, ons sal kan sê, u het ons aangeraak hier, ons is tevrede, ons buig voor u wil, ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, hy wat gekom het in gehoorsaamheid aan sy vader se liefde om verlore mense te red, in die naam van Jesus wat gehoorsaam was tot die dood aan die kruis, wat sy lewe geruil het vir ons dood, so dat ons kan lewe, maar nou is hy ook nie 'n dooie Christus nie, hy is 'n lewende opgestane Here Jesus, in sy naam bid ons dit, hy wat die dood ons vyand doodgemaak het. Amen. Kom ons sing saam. Dankie Tannie Anet. Ek dink dit is 'n wonderlike voorreg as 'n mens mense kan lei om te sing vir die Here. Ons skriflesing is vers 18 van Markus 2 in die evangelie van Jesus Christus. Skryf Markus Ekskuus Markus 12. Skryf hy dit wat ons het as ons thema vandag, dat ons vir mekaar kan sê, ons geliefde leef, hy is die dood nie, hy lewe by God. Nou dit kan of net ietsie moois wees wat ons vir mekaar sê, of ons kan dit sien as die waarheid wat God aan ons openbaar, en dat ons vanuit dit uit mekaar eintlik kan troos. Toe kom daar Sadduseërs na Jesus toe. Dit is hulle wat beweer dat daar nie 'n opstanding is nie. Hulle vra hom toe, meneer, Moses het vir ons voorgeskrywe, as iemand se broer sterwe en 'n vrou agterlaat, maar nie kinders het nie, moet hy met die weduwee van sy broer trou en 'n nageslag vir sy broer verwek. En nou was daar 7 broers. Die oudste het getrou
en by sy sterwe geen kinders gehad nie. Die tweede het toe met die weduwee getrou, maar hy het ook gesterwe sonder om kinders agter te laat, en die derde net so. Nie een van die sewe het kinders by haar gehad nie. Heel laaste het die vrou toe ook gesterwe. Met die opstanding, dis nou wanneer ons Here Jesus op die wolke kom, en wanneer die dooies dan nou opstaan, soos wat u sê, ons glo nie daarin nie, maar by die opstanding, wanneer hulle uit die dood opstaan, wie van hulle se vrou sal sy wees? Man 1, 2, 3, 4, 5, 6 of 7 se vrou. Wie van hulle se vrou sal sy wees? Al 7 het daar mos as vrou gehad. Jesus sê vir hulle, is die rede waarom julle dwaal, nie juist dat julle nie die skrif ken nie, en ook nie die krag van God nie, ja, want wanneer die mense uit die dood opstaan, trou hulle nie meer nie, maar hulle is soos die engele in die hemel, en dat die dooies opgewek word, het julle dan nie in die boek van Moses in die gedeelte oor die doringbos gelees, hoe God vir hom gesê het, ek is die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jacob nie, hy is nie een God van dooies nie, maar van levendes, julle is dus heeltemal aan die dwaal, slat eers die spyker in die kis, jammer vir die pan, en dan een tweede keer wat hy vir hulle mooi laat verstaan, hulle is besig om te dwaal. Hy herhaal homself rondom dit. Nou, die opskrif van ons gedeelte is die vraag oor die opstanding uit die dood. En dit is nie net een ou vraag wat eintlik nie meer vandag geld nie. Ons wonder ook daaroor. Ons glo aan 'n lewe na hierdie lewe, ons glo nie, dis net hierdie lewe en dan is daar niks nie, ons glo nie soos die Sadduseërs nie, of soos baie wat nie in God glo vandag, wat nou maar net sê, maak die beste van jou tyd hier op aarde, soos wat Paulus vir die Korintiërs skryf, eet en drink, want môre sterf ons, so nihilistiese, so nul type geloof, van dit kom eintlik tot niks nie. Ons vra onsself vandag af, wat gebeur wanneer ek te sterwe kom? Wag ek, slaap ek? Kom Jesus op die wolke, sy woord sê, dan staan die dooies op, soos wat gebeur het die dag, daar op Golgotha, toe hy gesterf het en sy asem uitgeblaas het, hoor ons dat groot dinge in Jerusalem gebeur, die voorhangsel in die tempel het van bo na onder geskeer, die rotse van die grafte het geskit en oopgegaan, en die dooies het opgestaan en getuig van Godse mag in die strate van Jerusalem. Nou, die mense het weer een keer ergens die iwerste gesterwe, en as hy ou nou doodgaan, nou ja, dan wacht jy vir die groot dag, wanneer God allemaal weer opwek. Nou, die Sadduseërs het dit nie geglo nie, en daarom vra hulle vraag oor dit. Die vraag oor die opstanding uit die dood, en hierdie vraag word eintlik omring, deur 'n hele klompie ander debatte. Ek weet nie of jy dit al raak gesien het, as jy hier in Markus lees nie. Ons gedeelte is met ander belangrike vrae in ons lewens ook omsingel, soos die vraag oor Jesus se gesag. As Jesus iets sê, dan het jy nie opsie vir keuse om te luister. Wil jy hom volg of wil jy doen wat hy sê of nie? Jy doen dit, hoekom? Want ons bely hy is die seun van God en hy is God self. Maar daar was 'n vraag gewees oor die gesag van Jesus. Met watter gesag praat hy? Met watter gesag dryf hy duivels uit en genees hy mense? Met watter gesag preek hy oor God of vergewe hy sondes in die naam van God? Daar is ook 'n vraag oor die betaal van belasting. En ons het ook vraag daaroor as ons swart sakke nie weggery word nie. Moet ek belasting betaal? Kan ek nie maar my geld vat en iemand anders betaal om my sakke weg te ry voor my huis nie? Toe was daar al 'n vraag oor die betaal van belasting. En ons Here Jesus wat gesê het, gee aan die keiser wat hom toekom, maar gee ook aan God wat hom toekom. Nee. Die vraag oor die grootste gebod, weet ons, is een van die vrae, en dan ook die vraag oor die seun van Dawid. Ons gaan maar fokus op een van hierdie allerbelangrikste vrae, in die soeke na ons troos, en ons gaan vind ons troos lê in die woorde van ons Here Jesus, en is gegrond op ons Here Jesus, sy verlossingsdade aan die kruis. Die vraag oor die opstanding uit die dood, word gevra deur 'n groep Jode, wat
aan die Sadduseërs behoort het. In die 300-400 jaar tussen die Oude Testament en die Nieuwe Testament, hierdie intertestamentaire tijd, hierdie tijd wat God stil was, was hy nie heeltemal stil nie, hy het dalk nie baie gepraat deur die profete nie, maar hy het vrek het baie gedoen. Alexander die Grote het gekom, en God het die hele wereld verander. Alexander die Grote het gekom met die beleid van Hellenisme, om te sê, sy taal en kultuur van die Grieke sal oor die hele wereld bekend word. So in die skole is Grieks geleer, en mense het ook daarom geleer van die Griekse gode, ensovoorts, ensovoorts. Maar God het eintlik die wêreld voorberei, want die story van Jesus Christus, die goeie nuus, die evangelie, sou geskryf word dan nou nie in baie tale nie, maar in een taal Grieks. Die Nuwe Testament is mos in Grieks geskryf, en sou God eintlik die pad voorberei, sodat mense uit verskillende dele van die wêreld kon hoor van Jesus Christus en hom glo tot hulle eie redding. So in daai 300-400 jaar het daar baie gebeur. In daai 300-400 jaar, in daai tussentyd tussen die Ou en die Nuwe Testament, sien jy ook mense waarvan jy nie lees in die Ou Testament nie. Daar het groepe tot stand gekom, soos die Selote en die Sadduseërs en die Fariseërs, en meeste van die keer het ons te doen met die Fariseërs, 'n groep ouens wat behep was met die wet van die Here. Jy moes elke letter van die wet moes jy volg. Jy mag nie eers op die Sabbatdag, op die Saterdag op jou stoel gery het nie, want net nou gly die stoel se poot onder jou, grawe so 'n voetjie in die sand en dan het jy geploeg. Want jy geboer. Dan loop die Fariseërs jy weer, dan moet jy weer offers bring, nê. Hulle het 613 wette bygeskryf en so aan. Verskriklik wetties. Die Sadduseërs, hulle het weer baie invloed gehad in die Joodse raad. Hulle was ook die meeste, sê die akademici, maar hulle het die ding gehad, hulle het nie soos die Fariseërs ten minste geglo in die bonatuurlike. Soos, hulle het nie aanvaar daar so iets soos engele nie, en hulle het ook nie aanvaar dat dooies kan opstaan nie. Amper maar soos baie wetenskaplik is vandag, dooie mense staan nie op nie. Jy kyk na hierdie boksie as, en dan dink jy ou by jouself, ja, maar hoe sal ek nou weer eendag my oupa, my pa, my man, sy handdruk voel, sy reek ruik, sy stemtoon hoor, hoe gaan God hierdie as verenig met sy siel in 'n nuwe verheerlikte liggaam daaruit maak? Kan nie wees nie. Nee, dis die Sadduseërs wat 'n vraag vra oor die opstanding van die dooies. Nou, dis nou net hier waar die Sadduseërs en Jesus swaarde kruis. Want hulle hoor Jesus sê, ek gaan sterwe en ek gaan uit die doodheid opstaan. En ons weet, dit sou wonderlik wees as Jesus vir ons sondes gesterf het, maar Paulus sê self, as hy nie vir ons opgestaan het nie, dis die opstanding. Paasnaweek, sy hoogtepunt is nie Goeie Vrydag waar ons sy dood gedenk nie, maar waar ons daaraan dink dat hy opstaan en lewe. Daarin lê die hoop. Dis nie net, Jesus het nie, as ek vir my katekisante vra in die katekese, hoekom het Jesus gekom, en sê hulle altyd vir my, om ons sondes te kom wegneem. Nee! Dis nie net van wat hy kom wegvat, nie, is wat hy kom terugsit in ons. Dis wat hy ons kom gee, sy heiligheid, sy geregtigheid, sy liefde, vir sy hemelse Vader, dat ons in 'n verhouding met hom kan lewe. Ons kan nie net praat van sonde wegneem, net in die negatief nie, maar veral die positief, dat ek sal lewe al sterwe ek ook. So hier kruis die swaarde. Sadduseërs sê, daar is nie 'n opstanding van die dode nie, en die goeie nuus van God berus daarop, dat Jesus moet opstaan uit die doodheid. Hoekom? Hoekom is die opstanding so belangrik? Want dis vir ons die bewys dat God die Vader die offer aanvaar wat Jesus gebring het. As Jesus nie opgestaan het nie, sou ons moes wonder, het God dit aanvaar? Is die betaling genoeg vir ons skuld? Maar die opstanding sê vir ons, die Vader het die offer aanvaar. So Jesus moet opstaan. So 'n belangrike saak, en nou kom hulle met die absurdste argument onder die son. My liewe land, as ek het lees, wil ek hulle 'n paar klappe gee. Nee,
Hulle praat eintlik hier van die leviraatstelsel, as ek het reg uitspreek. Ek het 'n vrou daardie tyd. En as ek nie 'n nageslag kan waarborg nie, ek kan nie 'n seun of 'n dogter by haar hê nie, en ek gaan dood, dan moet die volgende broer in die ry met haar trou en vir my 'n nageslag kry. En as hy dood gaan en daar's nog nie 'n kind nie, dan moet die volgende broer moet by haar slaap en 'n kind by haar kry. En as hy dood gaan en hy kon dit nog nie reg kry nie, nou ja, dan moet die volgende broer met haar trou en by haar 'n kind kry. En as daai broer nou nie dit reg kry nie, dan die volgende broer in die ry. En as hy dit nie reg kry nie, die volgende broer in die ry. So belaglik soos wat dit vir my is om hier van die kansel af te klim net om hierdie punt te bewys. So belaglik is dit eintlik dat hulle sê hy het 7 broers en nie een van hulle kan kinders maak nie. So belaglike manier waarop hulle eintlik 'n streep wil trek. Deur God se belofte dat dooies wat in hom glo, sal opstaan en ewig lewe. Hulle kom met hierdie simpel argument. Dit wys net hoe vasgevang ons kan raak in ons menslike gedagtetjies. Is die feit dat hom alik in 'n houtboksie lê, so onmoontlik om te dink, ek sal hom weer eendag sien. Tot in ewigheid aan Dawid se Psalm 23 tafel wat kreun onder die goedheid van die Here, saam met hom die ewigheid deurbring en sing en vreugde en werk en wat ons ook al alles gaan doen in die hemel, is ons ook dalk vasgevang in ons gedagtetjies dat ons te klein oor God dink. Ons dink ons het hierdie menslike slimmighede. Jesus sê sommer reguit vir hulle, julle praat twak. Julle dwaal en dan hier op die einde sê hy weer vir hulle. As julle maar nie die eerste keer gehoor het nie, kom ek sê sommer gou weer vir julle, julle is besig om te dwaal. Helder, duidelik. En hoekom dwaal julle? Want julle ken nie julle Bybels nie. Jo, dit is daarmee 'n belediging vir hierdie leiers. En die Fariseërs, Sadduseërs, hierdie ouens het gewoonlik ook geld gehad. Hulle was daai tyd se Hollywood. Die Joodse raad, hulle was die celebrities. Die Jode het opgekyk na hulle. Hulle was bekend gewees by naam. En nou sê Jesus vir hulle, julle leer ander mense, maar julle ken nie julle eie Bybels nie. En die tweede ding hoekom julle dwaal is, julle dink te klein oor God. Julle besef nie hoe magtig hy is nie. En dat daar krag is in sy woord. En dat julle kan vertrou op sy beloftes. Niks is vir hom onmoontlik nie, vers 24. Niks is vir hom onmoontlik nie. So Jesus gryp sommer 'n geleentheid aan om hulle te leer ook. En hy sê vir hulle, menslike instellings wat vandag bestaan, gaan nie eendag meer bestaan nie. Soos die instelling van die huwelik. Gaan nie eendag getroud wees in die hemel nie. Ek gaan nie eendag in die hemel my seun en my dogter se pa wees of my vrou se man wees nie. Dis die instelling hier op aarde wat God bepaal het, maar eendag is ek en my seun en my dogter en my vrou saam as deel van Christus se kerk, die bruid van Jesus Christus. En ons is mekaar se broers en susters in die geloof eendag in die hemel. Maar ons gaan nie meer getroud wees nie, sê hy vir hulle. Ons gaan soos die engele wees. Nou, dit het nou al gemaak dat mense die Bybel interpreteer, dat ons gaan vlerkies kry soos wat engele voorgestel is, nê. Nee. Ons weet veral uit die katolieke geskiedenis met die kuns in die kathedrale en so aan, engele word voorgestel as hierdie wesens met hierdie vlerke, of sulke kaalboude babietjies met pyl en bogies, nê. Nee. Daar's 'n tannie wat toe ek hier gekom het in die gemeente, so stoute tannie, sy het altyd met die Bybelstudie my knie vasgehou in die Bybelstudie daar onder die tafel in die gebedskamer. Die dag toe ons Bybelstudie doen en ek vir haar sê, as ons doodgaan, gaan ons nie eendag engele word nie. Ek dink nie daar was al ooit so iemand so kwaad vir my soos daai tannie nie. Sy wil 'n engel word. Nee. Nou, party mense gebruik hierdie teks om te sê, maar ek gaan 'n engel wees, maar 'n engel is 'n sekere spesie wat God gemaak het. Toe hy die onsigbare skepping gemaak het. En ons is mense, ons is 'n ander spesie. Psalm 8 sê net 'n klein bietjie minder as 'n hemelse wese. Maar
ons is weer een specie, Adam en Eva, het die vlerke gehad, en ons is ons nou op pad terug naar die paradijs toe, waar God alles herstel en sal wees, soos wat het veronderstel was om te wees. Hoe belei ons in artikel 14 van die NGB, die Nederlandse geloofsbelijdenis praat van ons as oorspronkelijk Adam en Eva voor die sondeval, en as Christus ons herstel eendig dat ons goed sal wees, regverdig, heilig, zodat ons met ons wil ooreenstem met Godse wil. Dis waarin God met ons op pad is en hoe ons eendag sal wees. Ons gaan soos engele wees in die sin dat ons nie getroud gaan wees nie. Dis wat Jesus eintlik hierso sê. Want die engele staan nie in huwelike nie en plant nie voort nie. Dis eintlik wat hy sê. Jesus bewys dit, hy bewys die opstanding van die dooies vanuit die geopenbaarde woord van God. Exodus hoofstuk 3 vers 6, 15 en 16. Nou, Jesus kon seker sy argument op 'n ander tekst laat rus het, maar hoekom kies hy Exodus 3? Ek dink Jesus is baie moedswillig. Hy weet, die Sadduseërse Bybel is die Pentateeg. Penta, 5, die eerste 5 boeke van die Bybel. Die woord van Moses, soos het ook bekend staan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. En hy haal uit Exodus uit aan, om vir hulle te sê, onthou nou net, ek haal nou uit julle Bybel uit aan. Julle beskou Exodus as gesagvol, dat God deur Moses aan ons kom openbaar het. So hy drijf hulle so in 'n hoek, as hulle sê, nee, ons aanvaar nie wat hy sê nie, trek hulle eintlik 'n streep deur hulle eie Bybel. Jesus is baie slim hierso. Hy herinner hulle aan 'n dag in Moses se lewe, toe hy skape opgepas het, in die Midian woestyn, vir sy skoonpa Jethro, self 'n priester, en hy kom af op 'n bos wat brand, die brandende bos, maar die brandende bos brand nie uit nie, en toe hy nader kom, toe praat daar stem uit die bos uit, wat vir hom sê, trek uit jou skoene, die grond waarop jy staan is heilig, God openbaar hom aan Moses, hy ontmoet vir Moses, Jesus praat met hulle oor die opstanding van die dooies, vanuit hierdie verhaal, waar Moses vir God ontmoet. En dan sê hy vir hulle, onthou julle wat het God vir Moses gesê? Ek is die God van jou voorvaders Abraham, Isaac en Jakob. En hy wys hier op die tydsvorm, die syntakse eintlik van die teks, hoe die verhaal neergeskryf is. Hy sê eintlik vir hulle indirek, God het nie daar vir Moses kom sê, ek was die God van Abraham, ek was die God van Isaac, ek was die God van Jakob, destyds toe hulle nog gelewe het en geloop het hier op aarde nie. Hy het vir Moses gesê, al was hulle al eeuwe lang dood, ek is die God van Abraham, Isaac en Jakob. En sê Jesus vir daardie Sadduseërs en vir ons ook vandag, hy is, hy was nie net julle geliefde se God nie, hy is sy God. Hoekom? Want die wie God red, lewe al sterwe hulle ook. Abraham, Isaac en Jakob is nie historiese figure wat ergens te begrawe is waar ons nie weet en wat dood is nie, hulle lewe. As Jesus die verhaal vertel van die boemelaar Lazarus wat die rykman daai gesprek wat hulle het in so aan oor daardie kloof, dan sien hy ons so half let in die boesem van Abraham. Abraham lewe vandag. Isaac lewe vandag. Jakob lewe vandag. En julle wat nou al geliefdes moes groet by 'n geleentheid soos hierdie, as hulle in Christus gesterf het, dan lewe hulle vandag. Ja, hulle liggame lê ergens in 'n begraafplaas ergens in ons land. Ja, hulle as is dalk ergens gesit in 'n muur by 'n kerk of by 'n ondernemer, maar hulle lewe by God. Ja, bietjie van oom Alex se as is hier in die kussie.
maar sy siel is opgeneem, dadelijk toe hy sy laaste asem uitblaas. Hy is by die Here Jesus en hy lewe tans meer as wat hy ooit gelewe het in al sy jare. Hy lewe, dis die beste wat ons vir mekaar kan sê, die grootste troos, dat my geliefde nie dood is nie, maar lewe, by God. Wat 'n wonderlike geskenk het Christus nie vir ons kom gee nie. Dis hoekom ons gereformeerde geloofsouers ook in die eerste Sondag van die Heidelbergse Katekismus bely het, my enigste troos in lewe en in sterwe, hoor asseblief dit, nie net my troos in hierdie lewe, hierdie jammerdal waarvan die katekismus praat nie, maar ook in sterwe, of ek lewe en of ek sterwe, is dit my troos, nie een van my baie troose nie, my enigste troos in lewe en in sterwe, is dat ek met lichaam en siel, nie aan myself nie, maar my getrouwe verlosser Jesus Christus behoort, na lichaam en siel. Hy het, hy sê die rede daarvoor, hy het met sy kostbare bloed vir al my sondes, elke vuil gedagte, elke skewe gedagte, elke haat gedagte, elke verkeerde motief, elke keer wat ek nalaat om goed te doen, dit wat ek doelbewus en dit wat ek onbewus gedoen het, het hy ten volle voor betaal. Hy het nou al reeds betaal vir dit wat ek en jy nog gaan doen na die diens, tot ons laaste asem, wanneer dit ook al kan wees. En my uit alle heerskappy van die duivel verlos. Hy het met sy kostbare bloed vir al my sondes ten volle betaal en my het alle heerskappy van die duivel verlos. Hy bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse vader geen haar van my kop kan val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien. Nie net die goeie in my lewe nie, ook die krisisse. Daarom verseker hy my ook deur sy Heilige Gees van die ewige lewe en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te lewe. Dis duidelik, Christus het nie net ons siele kom red nie, en hierdie maak nie saak nie. Hy het my lichaam en my siel kom red, want eendag sal ek lichaam en siel weer wees in 'n verheerlikte lichaam. As het maar net was my siel wat hy kom red het, sou die Here Jesus nie hoef mens te geword het nie, hy kon maar as God, as Gees, sou hy ons maar kom red het. Maar hoekom het hy mens kom word? Hy is my kaartjie dat my lichaam ook deur die poorte van die hemel kan gaan eendag. Volmaak, heilig en rein staan daar in die briewe van die Nuwe Testament. Al skei die dood my lichaam en siel vir 'n tydjie, hou God sy hand op beide, tot die dag wat God het goed vind om te sê, dis tyd. So ons slaap nie, ons lichaam rus, maar ons is waarheid wakker in die teenwoordigheid van God. So julle oupa, julle pa, julle man se lichaam werk dalk nie meer nie. Maar sy te sê, sy siel werk nie meer nie. Dis in 'n wonderlike gesonde toestand, 'n volmaakte toestand by God, om te dink hy is verlos van die sonde wat hom teruggehou het, om God beter lief te hê, om meer te honger na die Here, om beter te doen teenoor jou naaste, om meer tyd aan God te spandeer, om meer sy natuur, sy handewerke te waardeer. Nou is daar geen limiete meer nie, geen beperkinge meer nie. Sy siel is vry by God om het te geniet. Hy is bevry van hierdie lichaam vir 'n tydjie totdat die lichaam kan opvang met die siel en saam 'n volle mens vorm wat God ten volle eer. Hoe het oom Alex dit reg gekry om hierdie gelukkie los te slaan? Wat ons oor hom uitspreek en hoe ons glo oor sy lewe en waar hy nou is. Hoe het hy dit reg gekry? Wel, hy het niks reg gekry nie. Hy het geen gelukkie losgeslaan nie. Is absoluut niks met hom te maak nie.
maar alles te maken met God. Godse liefde en genade. En hij is zondag voor zondag teruggekomen om dit te komen hoor. En hij is daar opgestaan en hij dit belei. Dit is slechts dier die genade van God dat ik sy kind is. Niks wat ik gedoen het nie, maar alles wat Jesus gedoen het aan die kruis. Dit het hy geglo. Hy het vertrouw dat Jesus alles en genoeg en voldoende vir hom gedoen het om die weg oop te maak na God in die hemel. En dis wat Jesus kom sê het in Johannes 11, by die begrafenis van sy vriend Lazarus. Wie in my glo sal lewe, al sterf hy ook. En daarom is die ergste ding wat met my en jou kan gebeur nie, dat ons dood gaan nie, maar dat ons Christus nie ken nie. Dis wat Jesus hier vir die Sadduseërs sê, hy is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes, want wie in hom glo, lewe ewig, om Alex, maar ook elkeen van ons wat in Christus is, op grond hiervan, sal ons eendag weer verenig word en ewig saam met mekaar leef. Amen. Geliefdes in die Here Jesus, dit is met deernis en sensitiviteit wat 'n mens sê dat dit beskik is deur die Vader dat jylle geliefde dier die dood, dat hy van ons weggeneem is. Maar het is beter om dit te belei, dat God sy eerste datum en sy laaste datum bepaal het, as wat ek denk het was maar net die noodlot of die ouderdom of die dood wat hom kom steel het van ons. Nee, die Vader het hom, het sy levensverhaal opgeskryf in 'n boek en hy is gehaal na die Vaderhuis toe. Wel die dood van een geliefde groot verlies is, dat ons baie hartseer maak, gee die Here self sy troos en bemoediging, hy het beloof dat hy ons hartseer sal ligter maak, dat hy ons met sy liefde en kracht sal bystaan, en dat hy ook verder met ons sal gaan. In Johannes 11 vers 25 sê Jesus, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Ons hoef nie meer, net soos wat as 'n by my klaar gesteek het, dis nou seer, maar hy kan my nie tweede keer steek nie, want as hy sy angel verloor, is die by dood, is die dood sy angel uitgehaal op Golgotha. En daarom dat ons triomfantelik roep saam met die kerk, waar is jou oorwinning? Definitief hier nie. Waar is jou angel? Op die kruis, daar waar my hoop is, op die lewe. Mag ons heil? Ja, ons mag. Maar wanneer ons heil, sê die skrif ook in 1 Tessalonisense 4 vers 13, heil ons nie soos mense wat geen hoop het nie. Deur die dood kom werk die Heilige Gees ook by 'n geleentheid soos hierdie, waar jy gekonfronteer word met die lewe, jy self besef, jy gaan nie vir altyd lewe nie, jy gaan ook 'n diens dalk hê, en sê die Here Jesus voor die tyd kom, so die Here kom deur sy gees en roep na elkeen van ons, en sê, as jy klaar, my ken en vertrou in ons lewe saam, kom ons maak sommer weer 'n nuwe verbond met mekaar in ons lewe, en uit jou lewe, totdat jy die wenstreep gehaal het, maar as jy my verwerp en my nie lief het nie, hoor my asseblief in genade roep na jou, dat daar vir jou verlossing is in my Seun Jesus Christus. Glo in my, vertrou my, die deur is nog oop. Ons eindig deur Paulus se woorde te echo in Romeine 14 vers 8, waar hy sê, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here, of ons dan nou lewe of sterwe, ons behoort aan die Here. En daarvoor gee ons aan hom al die eer, tot in alle ewigheid. Julle kan saam reageer op die formulier deur die belydenis in julle harte of hardop saam met my te sê. Kom ons staan asseblief. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria,
wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog leef en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergewe ons al ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat in ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons. Verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid nou en tot in ewigheid. Met die seën sê die Here vir jou tannie Annette, kinders, familie, vriende, dat hy saam met julle gaan en dat hy julle sal bly troos en krag gee. Gaan daarmee na julle huise toe. Genade van ons Here Jesus Christus word julle beloof en liefde van God ons Vader en die gemeenskap en die troos van die Heilige Gees. Amen. Hiermee is ons verrigtinge op 'n einde. Ek herinner julle aan die COVID maatreëls en dat julle nie moet vergeet om daai borde leeg te eet nie asseblief. Mag julle veilig terugkeer na julle huise en weer eens namens die familie dankie vir almal se teenwoordigheid.